Hy is terug. As voorsitter van die 2014 beheerliggaam is het my plig om seker te maak dat u die sogenaamde laksman van jaar vastrek. As die laksman nie voor die grootjie konsert gevang word nie, verwag die beheerliggaam die bedankingsbrief. Ek wil nie bedank nie. En u gaan nie. Agent 2000, jy het 'n missie. Walter het 'n missie. Exit. Goeiedag, agent 2000. Ons graad 8 word geteister deur 'n boelie. Die leerders noem hom sommer die laksman. Niemand weet wie hy is nie, maar ons vermoed dis 'n leerder van ons skool. Agent 2000 gaan oor 'n 14-jarige seun, sy naam is Walter de Tooi. Hy is die eerste gebore baba van die millennium en daarom is hy half gekies om 'n geheime agent te wees. Sy pa is ook 'n spion, so dit is maar waar hy dit geërf het en waar hy die agent geword het. Hy het jare vir regerings gewerk. Hy's 'n skuilagent wat nog steeds operationeel is. Agent 2000, jy het 'n missie. Hy moet op 'n missie gaan, maar undercover, so hy vermom homself as 'n nerd om die skool se boelie te gaan ontmasker. En sy naam is die laksman. Hy tuister al die nuwe graad 8 wat in die skool inkom. Die polisie en niemand kon hom vastrek al nie, so toe moes hulle draai na 'n geheim agent. En daar kontak hulle vir Walter. Ons het hulp nodig met die ontmaskering van die laksman. Môre is 'n belangrike dag. Die foon. Lang van hierdie dag. My sien het uiteindelik besluit om skool toe te gaan. Wat my betref, handel ek hierdie missie sommer vandag nog af. Moenie skool onderskat nie, slakkie. Wat se slakkie? Walter, welkom by Hoërskool Randburg. Jy gaan my slak wees vir die res van die oriënteringstyd. Een van die eerste goed van Agent 2000 wat my aangelok het, was dis die tipe fliek wat ek sou van gehou het toe ek 10 of 11 was. Agent 2000 is 'n komedie. Maar is ook 'n spioenverhaal met avontuur en aksie en alles wat daar saam mee gaan. Daar's 'n love story vir dis wat van romantic comedy is. Ek hou baie van hierdie girl Shante Amurai. En dan sodra dinge net begin goed gaan met my en die meisie kom die nerd na in die skool. En nou begin Shante Amurai 'n bietjie van die nerd val. In die begin kry Shante Amurai Walter baie jammer omdat hy hierdie nerd is en hy hakkel en almal is lelik met hom. Sing vir my girl love song. Yeah, my work been here. Ons sê bietjie hard. Jy sing regtig nie so baie. Shante Amurai. Shante Amurai. Is jy verlief? Ek dink so. Fantasties. Walter raak dan ook pelle met Bali. En Bali is so opgewonde omdat hy 'n nuwe vriend het, want hy was ook nog nooit eintlik cool en hy het nooit vriende gehad. Bali is maar net so 'n all-round nice guy en hy is soort van 'n nerd. Op die ou einde raak Walter en Shante Amurai verlief op mekaar. Maar dan kom die agent wees of sy missie amper in die pad tussen hulle. Agent 2000 is 'n lekker family fliek. Enig iemand in die gesin sal dit geniet, want vir die meisies is daar 'n liefdesverhaal. Ek sou definitief dit gaan kyk het vir al die cool gadgets. Daar was baie cool goed. Eerstens het ek 'n selfoon gehad. Nou hierdie selfoon kon liggaamstemperatuur meet en vingerafdrukke lees. Hy het ook 'n hoed en 'n tas gehad wat altoe kon shock. En hy het ook 'n hologram wat nou om help in alles wat hy doen. Ons het harde werk in die standwerk ingedoen. Walter is 'n agent en hy weet hoe om te fight. Daar's 'n paar fight sequences met Walter en die laksman wat ons geweet het van die begin af is ons moet dit reg doen of ons moet dit nie doen nie. Dit was my so lekker om saam met die groot sterre te werk.
Hulle het so lekker vibe gesit op stel. En as jy saam met hulle in 'n scene is, dan trek hulle somme jou acting op, dan act jy somme net beter. Die kinders het sulke mooie maniere. Hulle is so gedissiplineerd en hulle het ongelooflike talent vir so 'n klomp jong mense. Ek kon baie leer by hulle. Soos David James, omdat hy al in District 9 gespeel het, kon hy my baie leer van byvoorbeeld die openingstoneel wat nou in die bos is. Hoe ek moet maak en ten opsigte van oorlog en hoe ek 'n geweer moet hanteer. Ek dink ek en Stefan is baie dieselfde op baie opsigte. Wat ek baie van hom hou is hy's baie perfectionisties. So 'n mens doen dit toneel oor totdat jy dit reg kry en totdat hy perfek is. Hy's baie geduldig om met kinders te werk en om iets oor en oor te doen totdat dit perfek is. Ek dink jong mense gaan dit geniet want hulle gaan kan relate aan die storie en dis 'n storie wat vir jong mense gemaak is. Teenagers. Battlefield. Wie is die laksman? Ek het tog niks goeds gehoor nie.